Dit is goed om tot die lof van ons God te sing. Dit is 'n genot om die loflied te sing wat hom toekom. Dit is immers die Here wat Jerusalem herbou, weer opbou, wat die verstrooides van Israel bymekaar maak. Hy genees die gebrokenes van hart en hy verbind hulle wonde. Hy besluit met die getal van die sterre en gee elkeen 'n naam. Ons Here is groot en magtig en sy kennis is onbegrens. Die Here laat die hulpelose weer opstaan, maar die goddelose verneder hy tot in die grond. Sing dus vir die Here 'n danklied. Sing tot die eer van ons God met die begeleiding van die lier. Hy het niks aan die krag van die perd of die lewenskrag van 'n soldaat nie. Maar hy, die Here, stel 'n hoë prys op die wat hom dien, die wat hulle hoop vestig op sy trou. Amen. Broers en susters, ons Here Jesus Christus, familie en vriende van Janke en Lise Koetse, die Here is met julle. Hy skenk aan julle die liefde van die Vader en die genade van die Seun deur die kragtige werking en die troostende hand van die Heilige Gees. Amen. In reaksie op die Here se groet wil ek vra dat ons net soos ons sit as loflied vir ons sal sing. O Heer my God, hoe groot is ons God.
knowledge of identity. Laat die naam geheilig word en laat die koninkryk kom. Laat die wil geskied hier vandag, hier op aarde, soos dit ook in hemel is. Gee ons vandag ons daaglikse brood en Here, skenk ons uit die genade dit wat ons nodig het in hierdie dag. Vergeef ons ons skulde, soos ons skuldenaars vergewe en lei ons nie in versoeking, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk en die krag en die Here tot in ewigheid. Ons dank U Here vir die dag wat U vir ons gegee het in 'n geleentheid om te kan om afskeid te neem. Ons dank U dat U ons hier vergader het, dat U met ons was op die paaie waar ons gery het, dat U die hand van bewaring oor ons gehad het. Ons dank U Here vir die lewens van wie ons vandag kom afskeid neem. Ons dank U vir die lewe van Janke en die lewe van Lise. En dat ons daarin kon deel. En dat ons hulle as deel van ons lewens kon gehad. Bovenal dank ons U vandag vir die Seun Jesus Christus en vir sy lewe. En wat ons weer sy verdienste ook deel in die ewige lewe. Dat U Here U lewe neergelê het. Dat U U dadelik hang het aan 'n kruis. En ons heil bewerk het. Sodat ons op die weg na die Vader kan sien. Dat U dit vir ons geborg het. U sê ons, U is die weg en die waarheid en die lewe. En U verseker ons dat wie U glo sal lewe, sal sterwe hulle ook. En die wat lewe en glo in die ewigheid nooit sal sterwe. Here, vandag kom bly ons by U. Dat U beloftes in die woord vir ons duidelik sal maak. Dat U ons sal verseker van die hoop daarin. U weet hoe moeilik die oomblik van afskeid vir ons is, Heer, en daarom vra ons vir U hoop, wees nie nou ver van ons af nie, wees baie na aan ons. Wees volgend middag ons bron van krag, ons hoop. Wees die fontein van lewende water, dat wie ons kom stil en wonder. Amen. Griet is op besoek van die familie die prachtige woorde van Habakuk 3 sal vanmiddag ons skriflesing uitmaak. Die tekst sal op die bord verskyn as jy vir homself gevolg op die selfoon op die blaadjie as jy daar kom. Kan ons voorlees die tekst. Al sou die vyand moet nie bot nie en daar geen drynaar die wingerde wees nie. Al sou die olyfboom misluk en die lande geen oes lewe nie. Al sou daar geen kynvee in die kamp meer wees nie, en die beeskrale sonder beeste wees, nogtans sal ek in die Here jubel, sal ek juig in God my Here. Die Here, my God, gee vir my krag, hy maak my voete soos die van 'n ribbok. Op hoë plekke laat hy my veilig doen. Amen. Vriendes, vanmiddag net hierdie enkele paar verse tot troos ook vir ons vandag in hierdie donker uur.
Dit is immers die woorde van die Here self, deur sy Heilige Gees aan sy profeet Habakuk, en woorde wat deur sy Gees vir ons bewaar gehou is en vandag weer vir ons wil vertroos en wil bemoedig. Laat die vir wie dit bestem is, dit ook te harte neem. Amen. Die boek van die profeet Habakuk, wat ongelukkig soms verskraal word tot die enkele drie verse aan die einde van die drie hoofstukke waaruit die boek bestaan, bied in sy geheel, nie net die laaste paar verse nie, maar in sy geheel die totale uitspraak van die profeet aan die wat soekend is na vertroosting, die afhanklik is op God, die gelowige, besonderse troos in tye van nood en van trauma en van tragedie. Anders as van die ander profetiese literatuur en van ander profete boeke, soos byvoorbeeld Amos en Joel, wat ook daarop fokus om vertroosting en hoop te gee, ontwikkel die fokusdenklyn in die boek Habakuk vanuit 'n bietjie ander perspektief. Die boek Habakuk vanuit 'n baie meer donker en pessimistiese, totaal verslae konteks, bied nie net die enkele lichtstraal in die donker nie, maar waar daar amper geen meer lichtstraal is nie. In daardie situasie skryf Habakuk, ontvang hy die boodskap van die Here. So totaal en finaal is die verwoesting en die realiteit van vrees en die diepte van die pyn en die verlies wat die Here vir Habakuk wys alreeds van die eerste vers af in die boek, dat die gedagte van troos enigsins in hierdie laaste paar verse amper leeg is. Ons moet die kontras wat hier geskep word baie duidelik verstaan. Die ander profete rig nog oproepe tot bekering. By Habakuk is daar geen meer kans. Juist daarom, juist ook daarom is die boodskap van hoop en troos wat die boek dan uiteindelik gee, soveel meer kragtig en soveel meer effektief. Omdat die hoop groei uit hierdie totale duisternis en uiteindelik uitbreek in glorie en in die lofsang wat Habakuk aan die einde van sy klaaglied dan ook vir ons gee, waar ons vanmiddag beluister. As ek dit so 'n bietjie anders kan probeer stel, hoe is dit enigsins moontlik, sou ons kon vra, dat Habakuk na alles wat die Here vir hom wys, na drie hoofstukke van pessimisme, vernietiging en verwoesting, hoe is dit enigsins moontlik dat hy selfs kan sê nog eens? Dis hoop teen hoop. En dis 'n geloofsekerheid op 'n uiteindelike verlossing van nergens. Hoe kan Habakuk hier aan die einde van die tragedie wat die Here vir hom wys, die dood wat hy in die gesig staar, sê nogtans, Here, nogtans, al wys U my wat gaan kom,
En ons weet dit gebeur. Die ryk is vernietig. Maar nogtans, Here, sal ek juig in God met. Waar kan jy jou troos toevind? Die antwoord op die vraag, die visie vraag, sal dit kon noem, die visie vraag, my vraag oor die leiding in die wereld, die swaar kry, en die seer kry. Die visie probleme worstel nie meer. Waar is God in die tyd? Die antwoord op die vraag, gee al die koop vir ons. Maar, so bied die vroeg, in die hartie van die prachtige poëtiese boek wat hy skryf, in die middel, feitlik in die middel van die tweede hoofstuk, lees ons in hoofstuk 2 vers 4 die volgende woorde. En hy skryf daar, dit is die boodskap. Hier is die boodskap van Habakkuk. Kyk, hy wat nie opreg is in die kooi weg, maar die regverdige deur sy betroubaarheid sal hy leef. Dis amper 'n reaksie, 'n aansluiting by die woorde wat ons van die psalm misgehoor het in Psalm 147, uit ons kwotumtekst, waar die Here sê die krag van die perd, die krag van die soldaat, die waar daar nie. Wat vir die Here belangrik is, is die tegende hart. Wat vir die Here belangrik is, is vertroue, is geloof, wat hom volledig vertrou. Juis wanneer daar geen toekoms is. Juis wanneer daar niks meer is wat ek kan doen, daardie tipe geloof. Die Hebreërskrywer gryp ook hierdie gedagte aan, maar hy vir ons in die 11de hoofstuk verduidelik wat geloof is en vir ons 'n definisie van geloof gee. En sê dat geloof om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien. Die apostel Paulus vul ook hierdie gedagte aan, maar hy sy verstaan van die evangelie van Jesus Christus aan die Romeine leer. Hy skryf aan die Romeine, Romeine 3:23, almal het gesondig en het nie deel aan die heerlikheid van God. Dit is die ellendige staat van die mens. En toch word hulle goedgunstig op grond van sy genade vrygespreek deur die bevryding in Jesus Christus. Kyk, sê Habakkuk, in die aangesig van die dood, kyk, hy wat nie opreg is nie, hy kooi weg. Maar die regverdige, God het hom deur sy bloed daar bestel as versoenoffer wat deur geloof verkry word en as die bewys van sy geregtigheid. Want so het hy in sy verdraagsaamheid die sondes wat ons voorheen gedoen het oorgesien. Hy het sy geregtigheid in die heilige tyd bewys om so regverdig te wees en die wat in Jesus glo regverdig te verklaar. Deur geloof verklaar hy ons regverdig. Ag, hy ons regverdig. Die bekende Amerikaanse teoloog en prediker John Piper skryf in sy kommentaar oor hierdie teks na Habakkuk die volgende woorde. Hy sê, "When you put your trust in Jesus as your Savior and your Lord,
and to give up trying to lead your own life and to establish your own worth, and instead you surrender your heart, your all to Him, and you bank on Him for your future, three things happen. Your sin receives its deserved condemnation. God's righteousness receives its deserved glorification. And you receive undeserved justification. Die dit is wat genade is. Hy het die straf gekry wat vir my bedoel was. Die geregtigheid van Christus word my toegesê, word my toegereken, nie op grond van my verdienste nie, maar op grond van die goedgunstigheid van God, op grond van die barmhartigheid en die liefde van die Vader. Paulus verduidelik dit nog een keer vir ons, so bietjie duideliker selfs as hierdie teks. Want hy in 2 Korintiërs 5 vers 21 die volgende woorde skryf. Hy sê, hy wat geen sonde geken het nie, hom het God terwille van ons sonde gemaak, sodat ons in hom voor God geregverdig kon word. Habakkuk's verstaan van God se genade, sy verstaan van regverdiging deur geloof en geloof wat red, nie oorwinnende triomfantelike geloof nie, 'n geloof wat ten diepste afhanklik is en nie op onsself nie, maar op God vertrou. En daarom kan Habakkuk op sy wagtoren staan en hy kan uittier en God wys vir hom en hy hoor die leermag van die Kaldeërs aankom en hy weet, hy sê dit, ek sit dit, ek bewe, my liggaam is lam, my knie ruk, ek weet wat en as nergens waar jy kan. Ek sien die impak nader kom. En dan juil ek. Dan juil ek in God my redder. Al is daar geen drywende kracht nie. Al sou jou lyf oos mislig en die lande geen oes lewe, al sou daar geen kleintjie in die kamp meer wees nie en die beestrale sonder beeste wees, nogtans sal ek jubel, sodat jy kan God my lewe. En daarom vind ons jou troos vandag. Ons kinders is gedoop. Twee jaar terug, en daar die bronne kom, hier gestaan, en haar geloof bely, en hier jaar, so Lise, hier staan, nageloop bely. En sy het nie kans gehad nie, maar sy het dit neergeskryf. En ek het hulle gevra, twee weke gelede, skryf jy blydskap? Sy het gesê, ek is lief vir Jesus, ek behoort aan hom.
lewe en in sterre het ons hierdie sekerheid. Daar is niks wat hulle uit sy hand kon ruk nie. Nog die lewe, nog die dood, nog engele of magte of kragte of hoogte of diepte of enigiets in die skepping. En daarom sal ons vandag jubel en juig aan God ons redder. Amen. Dit is 'n vraag ons gebote sal by in gebed. Here, ons dank U vanmiddag weer vir die woord. Vir die woord wat mens geword het en onder ons kon woon het. Wat vir ons tot voordeel kom leef het van 'n gehoorsame lewe. En wat vir ons die offer kom bring wat ons nie kon. Here, ons dank U weer vanmiddag dat die Gees ons lei in hierdie tyd. Dat die Gees ons omvou. En dat U ons sal troos op U eie tyd, Here. Ons kan vashou aan U beloftes. Want soos Habakuk staan en uitkyk en seker is, het U beloftes waar geword met die koms van die Messias. En daarom kan ons ook weet dat Hy sal terugkom om nie te kom haal wat nog lewe en die wat reeds gesterf. Vader, dat die Gees ook saam met ons verder van hier af. Lei ons Heilige Gees in ons lewenswandels daar wat ons in die wêreld gaan wees. Maar kom ons ook om ons liggie skyn tot die eer van die naam. Amen. Vriende, sit op ons voorkant in die ly van die hulderlyke vanmiddag ook. En kom ons by die hulderlyke kom vir Lize en Bianca. Hulle krok ook die familie en vriende julle wat van Godien ook afscheid geneem het na haar familie aan die Here opdra. Van Godien se kos is die volgende hulderlyk. Oudien het altyd 'n glimlag in almal se lewens agtergelaat. Sy was baie spontaan en snaaks en het altyd die beste sê goed gehad. Sy het altyd omgegee vir almal en almal wat haar nodig gehad het. Sy het altyd vir almal briefies geskryf wanneer hulle die nodigste gehad het. Sy was ook verskriklik liefdevol teenoor haar vriendinne en haar koshuis sissies. Sy het geen vyand gehad. Sy was maar positief in haar werking en sy was beslis die beste netbalspeler wat ek nog ooit in my lewe ontmoet het. Skryf maar so. Verliese van Pietersburg Hoërskool wat my kontak het en gevra hoe hulle kan betrokke raak. Thank you.
verliezen van je vermacht aan mij werk. Handgeschreven onderwerp. Hoe stemmings tot ziens aan iemand wat 16 jaar oud is? Hoe stemmings tot ziens aan iemand wat soos jy so lus vir die lewe gehad het? Ek sit hier kyk deur al die foto's wat jy span oor die laaste 2 jaar my foto geneem het. Ek kyk na die memories wat ons gemaak het. Ek dink aan die liedjies wat gesing was op die bus, asook in die koshuiskamers, wat gemaak het dat ek duisende kere in jou kamer moet kom om jou stil te maak. Ek dink aan die alweer juffrou, maak nie saak waar jy op die skoolterrein was. En ek sukkel. Ek sukkel om te aanvaar dat ek jou nooit meer dit met jou kan deel. Lize, jy het my so baie geleer van jou vrouwens, op en af van die sportbaan. Ek dink een keer toe ek moes terug naar die skool toe na jou foon verloor. As ek my oor toe maak, kan ek jou nog sien, ek kan jou nog hoor. En ek hoor nog jou uit binnen gelag. Jy het so baie beteken vir my en vir ons span. Jy was nooit skaam om te sê hoe jy voel nie, en jy het verseker diep spore in ons almal se harte gekrap. Jy het ons verlaat, maar jy sal vir altyd bly lag, gesels, sing en dans in my hart. Ek hoop, gooi mielies daarvoor, ek hoop jy gooi mielies daarvoor, by ons hemelse pad. Tot ons weer sien, baie liefde, juffrou Bonbon. Ja, hy is nie. Namens Wander Langs Koshuis Prof. Johan Botha en die wet huis sal ons die hulde nou druk. Ek wil vraag om die eerste video speel. Ik draai nu de jongen en jouw vijf namens van dat ons huis.
liefste jankies, ons is jy in die met die werksie. Jy het ons posesse groot hout voor in hem stap, en somme rechtdeer tot diep in elke van ons hart. Elke vind jy onbedenk, dit is maar dadelijk thuis te doen, en geweet die van my vriendskap wat nog lang sal lief. Van jou vriendelijke instrument by jy, tot jou laaste prachtige memorie som vinden, sal ons jou nooit kan vergeet doen. Hier volg kort vir besondere stilkies en herinneringe van mense wat jy geraak het in jou kort tydje by ons. As ons begin my erin oor, vertel my naai wees, jy van ons gisteren herinnering was die dag die jy aangekom het, en ons as volk anders opgemaak ter feit dat ons self gee. En omdat jy mekaar al van school af geken het, het jy jou eerste jonger van die feite. Sy onthou hoe jy aan die oor gekyk het en begin lach het, toe jy weet sy brok en nonsens. Vir avontuuring pret, so my vriendin het jy nooit teruggeslaan nie. Jy het alles 100% aangepak, en alles altyd het soveel lekkerder gemaakt. Van boerseke vrouwetjes winnis, trouw braaitjes, vaste aande, geselsies in die gang, weer daar ek ons liedjes sing, jou famous braaitpan, en laan die sy rokke mamas aan, wat in die beste worship aand nog verander het. Ons onthou elke herinnering en toestel dit. Jou ongehaar en teenwoordigheid by elke eesje in jou aksie, sal ek verswindig nooit vergeet nie, of jou sal breel met een papper 2 maande geleden, ek jammer. Nicole deel haar hart, sê her, en is vol, oor kom, sê haar honger is leeg, sonder jou. Wat op haar Bentley en haar Charger steel, plek op het sy kaaskoek en was het die sy room, hy sal nooit vir die selfde proef. En haar op die kronse klein is, gaan jou nooit weer so lekker sien rond sien. Dan kom ons by maan dokter, hier deel jou proces mama Lenita, ook beter bekend aan jou as niets, dat sy geweet het, jylle paaikies het vir een rille gekruis. Sy skryf, ek dink terug, aan al die condens van troostkoppies, die sterkes en sweeties en vinnige inhoor dier die venster. Jy wil sieker rondrein, is jy in jou kamer. Daar speel net veel tyd en liefde jy vir my gehad het. Ek al hierdie kieder, wat so lekker so met my gedans het en so makkelijk van my leven ingeskakeld mis. Ek het uitgesien na oogendweekse opgang, wat dit sal ons doen, as ek jou een dag weer sien. Tot jou laaste keer in eens, nou het vertel hoe jy elke liefde glimmende dag denk, wat jy in die kola kon kry, dat draai om jou blabdomme. Die dance move tips, wat jy vir die zon uitgedeel het in jou energie tussen vriendinne. Jy het ons geleer dat geluk belangriker is, as enig iets anders. Lia's stilkie oor die dag voordat jy huis opgaan, het het net bevestig. Jy het al 2 knipspelkies gewys, en die ene het ingezet kiesie in. Jy het op die ene gestaan, choose kindness, en die ander choose courage. Sy het jou gevra wat er een vriend ben, en jy het sy die meeste nodig, en jy het geantwoord, choose courage. Jy is klaar hopeloos bevriendig, maar jy het jou courage nodig. Jy het sulke diep spore in elke van ons self getrap. Die guest beste kamer maak, bier, vrou, vriendin, sussie en Wanda lief. We gaan altyd vir jou plek in ons Wanda huis wees. Jy sal vir eeuwig onthou kort vir jou lach en dans, moes en liefde vir haar. Ek wil afsluit met dankse mooi woorde. Jy was een vinnige sonstraal wat in ons venster ingeskind het. Word vir eeuwig en altyd sal jou witte en lucht in ons harte gevoel word. You are love beyond measure, Efesiërs 3 vers 18 tot 19. Liefde, ons proces ouders, Baba en al die mandalite. Ons harte gaan uit na jou ouders, familie, vrienden en allemaal in hierdie moeilike tyd. Vader, ek sê, vir Janke, van Lia. Janke, wat moet ek liever sê in die werksie, ek skryf die brief in aerial font, spacing 1.5, en een font size van 12, want dit is belangrik. En dit speel een groot rol vir die sukses van een opstel, of hoe sê ek dit. Dus die rede vir hierdie specifieke foto, dit was ons heel eerste dag, en dadelijk het ek geweet, jy gaan een groot rol in my leven speel. Die Jesus het jou vir my gestuur vir een kort tydje, maar ons tydje saam was onvoltooid voltooid. Jy het my gewys dat my geluk belangriker is, dat ek waardevol is,
dat enige een 'n verskil kon maak, sou jy wou. Dat kwaad wees en grudges hou nie 'n opsie is nie. Dat wat jy saai, jy sal maai, en dat die eet onnodig is. Want as jy chips oggend, middag en aand eet, wil eet, dan kan jy nie. Ek bid dat jy in die hemel sal dans soos jy nog nooit tevore het nie. Dat jy sal sien hoe lief ons jou het en hoe jy gemis kan word. Hoe groot verskil jy nie net aan my kom maak het nie, maar in soveel meer wat jy nie eens besef nie. Die dag voor jy huis toe is, het jy vir my 2 knipspeltjies gewys en gesê, kies jy. Op die een gestaan, choose courage, en op die ander een, choose kindness. Ek het jou gevra, wat sê jy, het jy die meeste nodig? En jy het gesê, choose courage. Jy is klaar hopeloos te vriendelik, maar jy het meer courage nodig. Ek het nie baie gesê, maar ek dink jy was reg. Op die punt het ek die wêreldse courage nodig. Maar jy het my verwys hoe om courageous te wees, en dit is presies wat ek gaan doen. Jou herinnering sal vir ewig aanleef, en daarvoor sal ek sorg. PS, jy het nog nie jou rondte met die golf klaar gespeel nie. Ek sal my archery skills opskerp voor ek jou weer sien, en onthou asseblief om jou DMs oop te maak, daai reels gaan nie vir onself laat. Jy was en sal altyd my kamermaatjie en vriendin wees. So gepraat van, ek het jou brood gebruik en ek skuld jou melk en 4 eiers. Ek dink dit was toe ek hulle geëet het. Al my liefde, Lea. En Lea, 35. Verliezer van Hoërskool Diamantveld. Meneer Wieter is hierso. Ek het net verneem dat meneer Hostaal ons gaan breek en ons gaan ongeluk kom. Dank u. Universiteit, Dr. Sibusisu Chalupo,
en Dr. Corrie. I greet you all in the wonderful, powerful, and magnificent name of our Lord and Savior Jesus Christ. Amen. It is with a very deep and sad heart that on behalf of the Northwest University, we express our deepest condolences for your loss of this most wonderful and beautiful souls that the Lord had lent to you. As a university, we have been deeply touched. The fact that we have come here, our students and our staff saw it fit to travel because they thought they wanted to say their last goodbyes and they wanted to really comfort you as a family. We have, as you have noticed, students from the residences, the courses, the staff, both a year. We have staff as well from the network, Mefro Helian. And we also have our staff from Student Life, Dr. Horebien. All the students who have come and our student leaders, Franklin and Pierre, who are here. Yanke was an integral part of the NWU family. Not only was she part of the under-19 Eagles team, but she was also part of one of our residences, the Vanda residences. The Vanda residents' ladies or sisters expressed their loss during one of our debriefing sessions that we as a university had. They indicated, amongst others, that Yanke will always be remembered for her spontaneous, friendly, and caring presence. Just last night, as I was reflecting, Domier, about the trip to Yanke's door, Dr. Corey, my colleague, sent me one of her youngest photos, and it was arts here. I told her that I wasn't sure that I would be strong enough to come and comfort the family or say just a few words. As a parent myself, I thought about how does one explain this tragic loss of not only one, but of two beautiful souls. Then I was reminded of what King Solomon tells us in Ecclesiastes 11, verse 5. He says, God's ways are as mysterious as the pathway of the wind. We may never understand God's ways, but we still need to trust and believe in God. To the Gosler family, friends and relatives, as you contemplate how to deal with this situation that has been entrusted upon you, I wish to remind you of what the prophet Isaiah tells us in chapter 41, verse 10, and I quote, he says, so do not fear, for I am with you. Do not be dismayed or distressed, for I am God. I will strengthen you and help. I will uphold you with my righteous hand. This is a powerful message and a promise that God will be with you, even in the most difficult times, even in the most extreme pain and the sorrow that you are going through. There's something beautiful, Dominique, about being a follower of Christ Jesus. The Apostle Paul tells us in his letters to the churches in Rome, in Romans 14, verse 8, he says, for whether we live unto the Lord,
Or whether we die unto the Lord. Whether we live, therefore, or die, we are the Lord's. Yamke and Lise have returned to their Lord. Painful as it is, and as part of our faith, we believe that they will rise from the dead, as our Lord Jesus Christ did. I pray that you will cherish all the beautiful memories that you've shared with both of them in the shortest period that God gave them to you. May God give you the strength to go through these difficult times, knowing that He's forever by your side. May the Lord bless you and keep you. May He make His face shine upon you, be gracious to you, and give you peace, the peace which surpasses all understanding. I thank you. Thank you, Doctor. For Lisa, van women's cricket, our operator, coach Shibusishu, and the delegates that accompanied him to the afternoon ceremony. On behalf of Mother Care, we can express our heartfelt condolences to the family of Rachel Perry and Child. Mother Care Cricket was fortunate enough to cross paths with Lisa. We'll never forget the moment when she recruited half an airball team to come play cricket because she was having so much fun. That's the type of person she was. She wanted to take everyone along her journey. Her drive and her energy captured all the coaches that had the honor of working with her. And her memories are what will drive us to continue ensuring every girl's cricket dream in the Northern Cape is supported. Rest easy, kiddo. Your memories will not live. Lisa,
Dis vir my baie moeilik om die paar woorde te skryf. Ek sukkel om die presiese woorde te vind. Wat sal pas by my en mense se verhouding, vriendskap en al die emosies wat daarmee gepaard gaan? Dit is aansienlik makliker om in die donker te sit en huil. Lise, jy was besonder. Jy is nie hier nie, maar jy kan woordigheid, skuil en skade wees. Jy sien nie wat ek sien, maar ek hoor jy saam met my lag en huil. Jy weet nie wat ek voel nie, maar ek voel hoe jy verder my voel. 'N vriendelike, toegeeflike en kosbare hart. Breë skouers en 'n nog breër glimlag. Wat ons twee betref, was jy altyd die sterker een. Ek is seker, as ek mooi genoeg luister, dat ek jou vlerke sal kan hoor klaar. Ek sal jou nooit kan vergeet nie en nooit ophou mis nie. Al probeer ek hoop. Dankie en mense, los 'n seer ma agter. Wat troos probeer vind in die arms van 'n ewe seerpaal. God het spesiale tyd en sorg geneem om daar die twee dogters te skaap met wat hulle vele talente en gawes. God het nou twee engele wat ons op hulle name kan roep vir die koshuismeisies. Bloedjong, onervare en profvol op met die angs en elk van ons vir die koshuis deure ingestap. Elke met groot glashelder oë en 'n kop vol wilde drome en planne. As volwasse, ervare en wyse jongdames, gaan net 10 van ons by die deure uitstap. Elke met 'n blink toekoms, hoopvolle oë en 'n gepleisterde hart. Lise is deel van ons elkeen en so sal dit bly. Kom ons pas al mooi op en mekaar en onsself. Ek sluit af met woorde van my pa. Die lewe is onseker. Eet jou nagereg eerste. Vriende, die familie het gevra om geleentheid bied as daar enige huldeblyke vanaf die vloer is. Die mikrofoon is oop. Vir Hildeblyk, vir Janker, van Wanda se koshuis dames, om 'n koshuis bied. Hallo, wil ek net sê, hier is een lief om ons gewoonlik sê, in ons koshuis, as wel iets slecht gebeur, maar ook as wel iets goed probeer, ons sal werk, die liefste naam is lief aan nie. En dit sê ons staan so, alle twee wat ons vier in die jou vandaan, want dis ons wel nog goed, en dit vir die spoor en ons haal volle jake, het draag. Thank you.
much older you get. Lean on me when you're not strong. I'll be your friend. I'll help you carry on. For it won't be long till I'm gonna need somebody to lean on. So call on me, sister, when you need a hand. We all need somebody to lean on. You might have a problem that I'll understand. We all need somebody to lean on. Lean on me. When you're not strong, I'll be your friend. I'll help you carry on. For it won't be long till I'm gonna be somebody to lean on. We all need somebody to lean on. Gisteren mocht die volgende hulde blijk aan Janke van Lerikota. Janke, my jans, woorde is min, my opel in die groen en my hart is weg, hy verdrink letterlik hier binnen. Hoe groet ek iemand wat so baar vir my beteken het? En vandag gee ek nie om wie wat sê nie. Wie wat my nie ken soos jou my geken het nie, moet stil bly. Ons het so speciale verhouding gehad. Ek kan onthou die dag toe ek jou ontmoet het, was ek so skaam en ek het nooit gedink die blonde kop sal so diep in my hart inkruip nie. En jy het, ons het so klaas geword. Nou is jylle weg. Janke, ons is stikkend. Ons wil dit nie gloe nie, want hoe kom jylle? Jylle het dit nie verdien nie. Hoe gaan ons die pleit aanvaar? Jy was my alles, ek het net gewag vir die regte tyd. Jy het my aanvaar soos ek is en ek kon dit tot vandag toe nie gloe nie. Jou boerkie, bestie Boeba, of hoe het jy my genoem, Roeba? Jy het my altyd gevra, Roel, sien jy ons in die toekomst? En ek het gesê, ja, Janks. Ons sal hierboor moet bid, want ek wil jou nie verloor. Ons eerste kuiers sal ek altyd onthou. Ek was so gestrest en jy het net gesê, Roel, raak kalm, dit is nie so erg nie. En binnen in naweek het ek so lief geword vir jou en jou mensies. Ons het gaan skiet, waar vervlak sy tarantale, die er swaard aan ons gekry, wat een mission was dit nie, en die verlichting die Lise koetser ons met die bakkie oplaai. Jou stem was so sag, soet, en my glimlach het jou persoonlikheid en hart weerspeel. Jy het die mooiste hart gehad, Jans. Hoe het ons nie gesikkel om die eerste foto te neem nie, want in my Joey koetser soek toch nie so graag een foto van ons. Ek sal wat wil gee om tot 12 uur die aand met jou, Lise en mama te video call. Julle het my so laat lag en ek het dit so baie geniet. Dankie dat jy my geleer het wat ware liefde is. Dankie dat jy so mooi gekyk het na my hart. Dankie vir al jou moeite en bederf. Ek sal wat wil gee om nog een laaste kopie koffie van jou te drink. Of wat wil gee om net te sien hoe jy vir my kyk. Dit was so lekker om na jou te kyk. Want ja, jy het die mooiste glimlach en sagste oor gehad. Jou nostalgiese reek sal my altyd bybly, so soet soos jy. Rustig, liefste Jank. Roel gaan jou mis. Kyk mooi na my hart. Jy het hom gesteel. Baie dankie. Dit is die laaste hulplek wat ek vir ons gaan speel. Die hulplek van die familie.
foto's is nie saalbaar. So ons wil graag die uitnooi na die afloop heerdiens. Ons familie het baie moeite gedoen met verversers ook om saam met ons ietsie te kom geniet na afloop van heerdiens. Ek vra dan vir vriend van die familie, die Anton Howard, om ook vir ons die bedankings na vandag se heerdiens. Amen.